Goeiemôre gemeente, ek vertrou dit gaan goed met julle almal vanmiddag. Saterdag is amper verby en ek wil jou hartlik uitnooi na môre se erediens waar ons gaan kyk na die krag van lofprysing. Vriende, veral wanneer dit ook moeilik gaan in ons lewens. En in Efesiërs 5 vers 19 word ek en jy aangemoedig om onder mekaar psalms en lofgesange en ander geestelike liedere te sing. En ons moet sing met ons hele hart tot eer van die Here. Nou, vriende, hierdie teks kom herinner vir my en vir jou dat lofprysing nie net 'n gewoonte moet wees nie. Dis eintlik 'n geloofsreaksie. Dis hoe ek en jy God eer, dis hoe ek en jy mekaar kan bemoedig, maar ook hoe ons sy teenwoordigheid kan beleef. So vriende, kom sing môreoggend saam met ons. Kom deel in die vreugde en in die waarheid en in die krag van musiek wat uit 'n hart van geloof vloei. Vriende, jou stem kan dalk iemand anders se hoop wees. En ek wil jou graag uitnooi. Daar's twee dienste môreoggend. Die eerste diens is 8:30, die tweede diens is 10:00. Dis in Palm Grove Center in Durbanville. So as jy in die omgewing is, kom bring jou familie, bring jou kinders en kom geniet 'n oggend van lofprysing saam met ons. Mag die Here julle seën vir die res van die dag. Sien jou môre. Bye.